moet seker begin. Maar ek drink net eers my koffietjies klaar. Maar dit is nou my laaste. Is die laaste episode, dit is die slot episode van ons middag vervolgverhaal. Kyk, môre, Sandra Perkins. Gister was chaos geweest, nee my skat. Vandag se storie is totaal absurd. Absurd, absurd. Maar luister hom so 'n paar keer oor, dan gaat jy hom vang. Tannie Hessie Benson vertel. Toe my niggie se seun die dag trou, was dit 'n vreemde gedoente. Daardie einste troue was op die nuus, die TV en koerante, selfs tot in die wagtoring van die Jehovah's. Dit was die troue in Pretoria, waar almal maar oor gewonder het. Mense het ver ingekom vir die troue, selfs ingevlieg van ander lande af, oorseese plekke, jy weet, verstaan. Ou Goep was so ingenome met homself gewees, dis nou my niggie se seun, die bruidegom. Die naam Goep is maar 'n aangeneemde naam, want hy het mos altyd so op die werk geloop en roep. Hy kon nie lekker rrr sê nie, toe word hy maar Goep, in stede van roep. Hy het vasgestaan dat hy nie brei nie, waar hy vandaan kom, praat die mense maar so, jy weet, so sonder die erre, rrs. Wie hy het na honde geroep, katte, ander mense, die voels in die neste, Goep het geloop en roep. Daai was sy ding. Maar, Goep het 'n skelmstreek gehad. Maar kom ons maak het nou baie mooi duidelik, vertel Antie Hessie verder. Dit is baie, baie ver langs familie van my. Die skelmgeit ook. Die dag met die troue sien ek die bruid vir die eerste keer, vertel Tannie Hessie. My kwit, sy lyk soos 'n huisna papegaai, skreeu Antie Hessie. En asof dit nie genoeg is nie, las hy nou nog by, of soos 'n toiletpapier cover poppie, daai gebreide is op die toilette. Stil, het my oorla ou Charles gesê, vertel Antie Hessie toe nou verder. Man, die mense wat ingevlieg het van Suidwes, Lorenzo Marx en Indië, is met die grandste karre gehaal op die lughawe, en so is hulle in 'n stoet die dorp in. Jy weet amper soos wat mens nou 'n nuwe dominee sal kry, wat almal dorp uitraai om die dominee te gaan haal, so is hierdie stoet toe nou. Goue, silwer en rooi konfetti is op die pad gegooi. Dis net 'n blink gedoente. Toe daai bruid uitklim, skrik ek myself lam, sê Antie Hessie vir my. Ek staar die vrou skaamteloos aan. Sy kom dan uit Indië uit. Sy is gesaretjie, gekolletjie en gealles. Die reuk van haar wierook hang oor die hele Pretoria. En haar hare van haar is plat en blink geamla, dat mense wat daaraan eensaam moet was en skrob om die olie uit te kry. Hy, ek wonder of die olie tog werk vir my hare ook, jy weet. Nou vertel Antie Hessie verder. Goep, kry die tas, sê die bont papegaai van Indië toe sy uit die kar uitklim. En toe lyk sy eers soos 'n toiletpapier cover. Daarom kon sy so 'n bietjie Afrikaans praat, dink ek. Een van die stoetse karre het die vreemdste nommerplaat gehad. R007GP. Waarvoor staan die R? Vra ek toe nou vir Goep toe ek om ten einde ten laaste te sien ek kry. Antie, moet nie so hard praat nie, man. Stadig nou. Hierdie nommerplate is vervals. Ons kan nie die regtes opsit nie, want anders betaal die mense nie vir die troue nie. Dis skelme mense. Maar tannie sien,
Die saak staan so. En daar gaat Goep aan die praat. Pretoria se straatname is ons allemaal verander. Geen mens weet ons waar ons is nie. Maar toe reken ek, sien dit dat die rest van die letters van Proesstraat gevind is, was die R, die grrr, nog al die tyd weg. Ek kon nie daai woord oor my lippe kry nie. En oordat ek sukkel om R te sê, maak ons nou maar die nommer met 'n R, tannie sien, 'n R, dieselfde ding. Ek verstaan niks nie. Is dit nou 'n R of 'n G, het Antie Hessie vir my vertel. Proesstraat is weg. Maar gelukkig toe kry hulle daarom vir P iewers en hulle het vir O iewers gekry, vir E en vir die S. Maar die R was weg. Toe maak ons dit maar sommer so. As Antie sal verstaan wat ek bedoel. En ou Goep verduidelik hoog en laag en Antie Hessie verstaan niks nie. Maar sy maak asof sy maar verstaan, laat die belaglike spul net tot eindes kan kom. Met eens kom daar 'n stem oor die gedruis van mense en karre. En toe ek sien staan die daai bond papegaai met die kolletjie in die amla en skreeu die bruid. Goep, kry die tas! Ons moet gaan aantrek, skreeu sy op suiwer Afrikaans. Amantla, skreeu Goep terug. Ek wil huil, het Antie Hessie gesê. Daar stap Goep en die tas, die las sit die binne. En van die res van die troue kan ek nie onthou nie, want al wat ek kon sien, is die rrr. Vir Goep en sy tas. En dit is so 'n bietjie terug in tyd oor hierdie Goep en sy tas storie en die troue. Dit was die laaste van my voorlesings. Dankie vir almal wat gekyk het en so aan. Ek moet seker nou 'n regte egte werk begin soek, want ek's 'n freelance werker, so daar's geen income. So ons gaan 'n regte egte werk moet soek. Dan sal ek dalk een keer 'n week of so sal ek weer 'n storie doen. Mooi loop en dankie dat julle gekyk het.